gemeente. Vorige keer het ons gepraat oor die fondasie van jou geestelike lewe. En na aanleiding van daardie video, dink ek, het 'n paar van julle sekerlik gevra, maar wat moet die fondasie van my geestelike lewe dan wees? Wel, Paulus beantwoord dit baie duidelik in 1 Korintiërs 3:11 en hy sê, want niemand kan 'n ander fundament lê as die een wat al reeds gelê is nie, Jesus Christus. In 1 Petrus 2:6 bevestig Petrus dit, wanneer hy van Jesus praat, terwyl hy dan Jesaja uit die Ou Testament aanhaal, en hy sê, ek lê in Sion 'n hoekklip, uitgekies vir die ereplek. So uit die Ou Testament en die Nuwe Testament word daar bevestig dat 'n gelowige se fondasie moet wees op Jesus Christus. Maar dis maklik gesê, maar as ons dit sê, wat beteken dit? Hoe doen 'n mens dit? Hoe werk dit? Wel, gelukkig die Bybel leer ons ook hoe die proses werk. Dit sê nie daarom net vir ons, bou jou huis op Jesus nie, maar dit sê ook vir ons hoe, en ons lees in Jesus se eie woorde in Matteus 7 vers 24, elkeen wat na my woorde luister en daarvolgens handel, is soos 'n verstandige persoon wat sy huis op die rots bou. Dit is Jesus wat hier aan die woord is. Hy praat oor homself as die rots waarop daar moet gebou word, en hy gee 2 duidelike maniere waarop ons lewens op hom as fondasie moet bou. Die eerste is waar hy sê, ons moet luister. Elkeen wat na my woorde luister. Vandag kan ons nie letterlik soos die apostels by Jesus se voete sit nie, maar ons kan nog steeds sy woorde hoor. En daar is 3 maniere waarop ons nog vandag die woord van God hoor. Die eerste is eenvoudig deur die Bybel te lees. 2 Timoteus 3:16 sê vir ons dat die hele skrif geïnspireer is en uitgeasem is deur die Gees van God. Met ander woorde, die hele skrif is die woord van God. So wanneer ons die Bybel lees, luister ons op daai manier na die woord van God. Dan verder het Jesus sy disippels beloof dat nadat hy weggaan, stuur hy die Heilige Gees. Ons lees in Johannes 16:13, wanneer hy kom, die Heilige Gees, die Gees van die waarheid, sal hy julle in die hele waarheid lei. Daarom kan ons nog letterlik die stem van God in ons lewens hoor vandag, asof ons daar was toe Jesus op die aarde was, deur te luister na die leiding van die Heilige Gees in ons lewens. Derdens kan ons ook nog die woorde van Jesus hoor deur ander mense wat onder leiding van die Gees van God die woord van God bedien. So hoor ons dan ook die woord van God. So is dit die maniere wat ons dan luister na die woord van God. Maar dan sê die vers ook verder, ons moet luister na sy woorde, maar ook ons moet daarvolgens handel. Wat beteken dit in vandag se taal? Ons moet luister en ons moet doen. Ons moet gehoorsaam. Dit is waar meeste Christene van die bus afval, voel ek. Ons sal graag kerk toe kom, ons sal graag saam sing, luister na 'n preek, ons sal graag allerlei goed doen, maar wanneer die woord van God ons vra om te gehoorsaam, dan ewe skielik wil ons nie meer deel wees van die proses nie. Byvoorbeeld, die Bybel maak dit duidelik dat God nie wil hê dat mense sy naam moet laster nie. Tog, baie van ons sit in ons huise, ons kyk TV-reekse, ons kyk na films waar Jesus se naam uitelik gebruik word. En wat doen ons? Ons kyk maar net verder. Die verwagting van die woord van God is dat jy onmiddellik daai program waarna jy kyk, daai reeks, daai film, sal stop en nie verder na dit kyk nie. Jy sien, wanneer ons gehoorsaam dit wat die Bybel ons leer, dan vra dit noodwendig opoffering. Dit vra noodwendig 'n prys van ons. Hoekom is dit so? Wel, ons funksioneer nou onder een wêreld en sy stel reëls, die vleeslike wêreld wat ons onsself vereer, waar ons die wêreld vereer, en ons beweeg na die koninkryk van God toe, waar God die middelpunt is en waar hy vereer moet word. En dit veroorsaak noodwendig dat ons dinge wat ons opgetel het in hierdie wêreld weer gaan moet aflê. So, om saam te vat,
Wie of wat is ons geestelike fundament? Jesus Christus is ons geestelike fundament. Hoe bou ons op hom? Deur te luister na sy woord en dit te gehoorsaam. Kom ons bid saam. Vader, help ons asseblief om na u woord te luister en gee ons die moed om dit te gehoorsaam. Help dat ons nie sal swak word in ons toewyding na u nie, maar om Christus as ons fondasie te bou en dan om verder daarop te bou. Ons vra hierdie dinge in Jesus naam. Amen. Tot volgende keer. Maranatha.